Baie welkom by Beeld TV aan die einde van dag 8 in die Oscar Pistorius verhoor wat natuurlik nou voortduur in die Noord-Gautengse Hooggeregshof in Pretoria. En vanaand se program fokus ons op die expert getuienis wat vandag in die hof gelever is deur die forensiese kenner kolonel Vermeulen. En ons skop soos gewoonlik vanaand se program af met die insigte van iemand wat vandag self in die hof was en die deur met 'n hoofletter D in 'n gesien het. Jean-Marie Versluys, baie welkom. Vertel vir ons, hoe vergelyk vandag se opwinding met hierdie deur in die badkamer wat gerekonstrueer is in die hof, met dit wat mense gewoonlik in hofverrigtinge sien, want jy's natuurlik 'n gesoute hofverslaggewer. Wel, dit gebeur nie baie dat tonele driedimensioneel en fisiek in 'n hof geherkonstrueer word nie. Dit gebeur normaalweg op papier en op rekenaars en die tipiese bewysstukke wat wel daarin gedra word is byvoorbeeld bebloede klere, toue, spuitnaalde, vuurwapens en ammunisie. In hierdie geval is die toiletdeur wat uit Pistorius se huis verwyder is in 'n wit raam in die hof laat staan. Dit is 'n vertikale wit raam asof dit die muur is of die kusyn is waarin dit was. Asook die toilethokkie aan die agterkant daarvan en in die toilethokkie is die toilet en 'n tydskrifrak soos dit oorspronklik op die toneel was. Dit is ongewoon om so iets te sien. So as dan nou jy weet 'n les te leer is uit dit wat daar vandag getuig is, wat dink jy was die belangrikste aspek van hierdie forensiese getuienis? Wel, ek dink jy moet nog heelwat opklaarwerk gedoen word deur getuienis wat gelewer moet word. Die staat sê net hy het bewys dat Oscar op sy stompies was en nie op sy bene toe hy die deur geslaan het nie. Daar is 'n derde merk ook op die deur en die staat kon nie bewys waar die derde merk of wat die derde merk veroorsaak het nie, terwyl die verdediging aanvoer dat dit juis veroorsaak is deurdat hy die deur met sy houtbeen geskop het. En die verdediging gaan selfs getuienis roep om dit te probeer staaf deur te sê dat van die materiaal van sy kous het op die deur agtergebly en dat van die vernis van die deur weer op die kunsbeen agtergebly het. So ek dink die punt gaan nog verder uitbeklei word. Ja, want 'n kenner se woord is natuurlik nie wet nie. Hierdie is die kenner wat die polisie ondersoek behartig het, maar die verdediging gaan ook die geleentheid hê om hulle eie forensiese kenners in te roep, né? Dis reg. En om vir ons 'n bietjie agtergrond, konteks en hulle regstegniese insig te bied, sluit advokaat Piet Pistorius en prokureur Barry Hurton nou by ons aan. Kom ons begin met Darren Fresca, want ek dink dis een ding wat mense nou al so half van vergeet het, maar dis baie belangrik want hy was 'n artikel 204 getuie. Vertel eers vir ons wat doen so getuie en wat maak hom uniek? Elma, die strafproseswet maak voorsiening in geval artikel 204 dat 'n getuie geroep word namens die staat en dan word hy 'n sogenaamde vrywaring aangebied en dit beteken eenvoudig dat hy homself sal inkrimineer wat betref die bepaalde misdrijf of misdrywe wat die staat verkies en dan hom stel om vir vrywaring aansoek te doen en die regstoets is aan die einde van die hofsaak moet die regter besluit het hy eerlik en openhartig in alle opsigte getuig en dan kry hy vrywaring. Dit beteken hy word dan nie ingekla of kan nie ingekla word van die misdrijf waarin homself inkrimineer het nie. En is hy op hierdie stadium besig of op grond van die twee dae wat ons hom nou gesien het, is daar een of twee keer gewees wat dit gelyk het of Barry Roo hom bietjie vasgevra het en hy bietjie van stelling verander het oor die fotos en 'n paar dele van die getuienis waar hy en Samantha Taylor mekaar redelik ernstig weerspreek het op hoe aandadig hy was aan die skietery deur die Sondag ten minste. Elma, ja, verseker hoor. Ek dink Barry Roo sy werk gedoen. Ek meen hy het vir Darren Fresca daadwerklik om 'n kruis van vrae gevat. Ek meen hy wou gemaak het af. Hy het reg gekry wat hy wou gedoen het. Ek meen die feit van die saak is as mense 'n goeie kruisondervrager is wat Barry Roo verseker is en jy kry dit reg dat jou die persoon wat die kruis ondervra, in hierdie geval nou Darren Fresca, dat hy sê ek weet nie. Hoekom ook soos bijvoorbeeld wat Barry Roo gevra het, daar moes seker iets sekere feite in jou verklaring gewees het. Hoekom is dit daar nie? En daai getuie sê ek weet nie. Dan moet mense weet Barry Roo doen sy werk. Ek meen dit tel punte vir hom verseker. Ja, dis definitief wat hy wil hoor. En nou sluit Pally van Wyk by ons aan om te praat oor dit wat alles op sosiale media vandag gebeur het en dit was 'n besige dag met een van die tweets seker as ons oor 'n maand of so gaan terugkyk van die verhoor. Herschel Gibbs wat ek dink 'n bietjie onvanpas was in sy aanmerking oor die cricketgolf. Beslis ja, maar as hy net nie daai lol bygesit het op die ou einde nie, kyk jy op die skerm sal dit nou verskyn.
I say, just saw my signature on the bat used by the accused in Oscar trial. Lol, never a dull moment. Ja, ons moet het duidelijk maak, lol beteken laugh out loud. Ja, en die honor vat Lee Ratlov om toe aan en sê van, I get that you made a life by hitting balls, but dude, a woman died violently. What is there to lol about? Je weet, rechtmatiglik denk ik so. En die tweet van hom is meer dan 2000 keer retweet. Ek dink het is een van die gewildste tweets wereldwijd, in termen van die Oscars ook.